Goeiemôre en baie baie welkom van my kant af ook. Is lekker om julle almal hierso te sien. Nou ja, julle het heel waarskynlik nou al die goeie nuus gehoor, die goeie nuus ontvang. Ons kop vanaand af met 'n splinternuwe reeks, die Nou Testament. En soos Tommie dit reg uitgewys het, glo ek almal se onmiddellike reaksies is wat op aarde is die Nou Testament? Ek bedoel, dit klink vrek interessant, klink baie baie interessant. Maar almal wonder seker wat is dit? Jy weet, ek ken so 'n bietjie my Bybel en ek's amper doodseker daar's nie 'n Nou Testament nie. Ek weet daar's 'n Ou Testament, ek weet daar's 'n Nuwe Testament, maar ek is amper seker daar bestaan nie iets soos 'n Nou Testament nie. En jy is 100% korrek, jy is reg, daar is nie 'n Nou Testament nie. Ons gaan jou vanaand snaakse dinge leer of jou rad voor die oë draai nie. Dis nie wat gaan gebeur nie, daar bestaan nie 'n Nou Testament nie. Hierdie is 'n reeks wat ons uitgedink het en ek sien persoonlik baie baie uit vir die reeks en ek glo oor die volgende klomp weke gaan ons oor 'n paar interessante dinge gesels wat werklik van waarde gaan wees in elkeen van ons se lewe. Maar spesifiek vanaand wil ek praat oor iets en ek wil praat oor dit wat verwag word van my en jou as Christene in die hier en in die nou. In 2024, in die tye waar ons onsself bevind, is daar iets wat van my en jou verwag word. So, dit is maklik vir ons om onsself binne 'n lokval te vang of binne 'n lokval te trap, of in 'n strik te trap, waar ons onsself beskou net as gelowiges. Gelowiges van God. Ons glo die regte dinge, ons glo in die Here, ons glo in X, Y en Z, ons glo alles wat reg is, maar ons lewe nog steeds soos wat ons wil, soos wat ons goed dink. Ons jaag nog steeds ons eie plannetjies en ons eie ideale na. Sien, wanneer ons dit doen, is ons amper half besig om ons eie testament te skryf. Ons is eintlik half besig om ons eie ooreenkoms aan te gaan met die Here. Waar ons vir die Here sê, ek vat die voordele van 'n gelowige wees, ek vat die voordele van glo, maar daai ander dinge, daai opofferings, daai ander goeders wat ek moet aangehoorsaam wees, ek weet nie so lekker nie. Ek weet nie of daai vir my is nie. Dit is 'n nuwe tyd. Ons lewe in 'n nuwe era en ek weet nie meer waar hy so op toepassing van my is in my lewe nie. Sien, ons is maklik soms, veral in die wêreld wat ons onsself bevind, om in die lokval te trap van net 'n gelowige wees, net die regte goeders glo, maar nie noodwendig enigiets meer nie. Dit bly net by die regte goed, want as ek die regte goed glo, dan is ek mos reg. Dan is ek gecover, dan is ek sharp. Sien, ek dink wat ons moet besef is, die Here het ietsie meer vir ons. Hy verwag ietsie meer van ons. Hy het ietsie beter vir ons. Ietsie mooier. Ietsie mooier as net om te glo. En moenie my verkeerd verstaan nie, om te glo is belangrik. Om te glo is die beginpunt, dis die fondasie. Om te glo is baie baie belangrik. Maar die Here verwag meer van ons as net glo, as net 'n gelowige wees. So wat is dit presies? Wat is dit wat die Here van my en jou verwag in hier en nou? As Christene of mense wat oorweeg om miskien 'n Christen te word, hierso in die tyd wat ons self bevind, 2024, wat is dit wat die Here van my en jou verwag? Ek dink dit is belangrik dat ons vanaand moet verstaan dat daar's 'n verskil. Daar's 'n verskil tussen 'n gelowige en 'n volgeling. Nie 'n gelowige glo al die regte dinge, maar dit is dit. Hy glo dit net en hy bly presies waar hy is. Beweeg nie vorentoe nie, word nie geskuif nie, verander nie. 'N Volgeling is iemand wat die regte dinge glo, maar hy beweeg in aksie in. Hy pas daai dinge wat hy glo toe in sy lewe. En ons kan daai beginsel reg deur ons lewens trek. Ek glo ons almal hierso vanaand kan saamstem. Ons is op dieselfde bladsy en ons kan sê dat om te oefen is goed vir jou. Natuurlik, om te oefen is goed vir jou liggaam, dit hou jou fiks, dit hou jou gesond, dit hou jou sterk, dit hou jou mooi, al daai lekker dinge. Maar net omdat ons dit glo, gaan nie vir ons die resultaat gee wat ons soek nie. Dit gaan nie vir ons die uitkomste gee wat ons soek nie. Net om te sê ons weet en ons glo oefening is goed vir ons, gaan ons nie fikser maak nie, gaan ons nie sterker maak nie, gaan ons nie gesonder maak nie. Ons gaan fisies in aksie in moet gaan en die werk gaan doen. Ons almal hierso vanaand kan ook saamstem dat ons moet wys wees met ons finansies. Jy weet, jy moet 'n begroting elke maand optrek en jy moet volgens daai begroting spandeer. As dit nie binne jou begroting is om 3 Vida koffies elke dag te koop nie, dan is dit nie binne jou begroting nie en jy moenie dit doen nie want jy gaan die prys betaal aan die einde van die maand. Maar net omdat ons dit glo, ons weet begroting is belangrik en jy moet daar volgens jouself bestuur, net omdat ons dit glo, gaan ons nie op 'n finansiële beter plek sit nie. Jy gaan nog steeds elke dag as jy verby Vida ry, die versoeking moet weerstaan om haar in te draai
en vir jou 'n ekstra groot koffie te gaan koop. Jy gaan nog steeds in aksie moet gaan en seker maak jy bly by daai begroting wat jy opgestel het. Selfde werk met geloof so. Wanneer ons net gelowiges bly, wanneer ons net die regte goed glo, maar ons beweeg nie in aksie in nie, ons beweeg nie in dade in nie, ons word nie volgelinge nie, dan beweeg ons geensins nader aan die Here nie. Ons versterk glad nie ons verhouding met die Here wanneer ons net die regte goed glo en nie in aksie in beweeg nie. Nie kies om te skuif van gelowige na volgeling toe nie. Jakobus sê die volgende in Jakobus 2 vers 17. Hy kleer dit vir ons mooi in en hy sê, dis duidelik om net te sê, jy glo is nie genoeg nie. Geloof wat nie dade word nie, is eintlik glad nie geloof nie. Sulke geloof is dood en help niks. So Jakobus sê eintlik hierso, as jy sê jy glo die regte goeders, jy glo die regte dinge, jy glo in die Here, maar jou lewe weerspieël dit nie, dan moet jy jouself eintlik die vraag vra, lewe daai oortuiging regtig in my hart? Glo ek regtig wat ek glo? Is ek regtig oortuig van my saak? Is daai geloof werklik eg en opreg? Sien, kyk, ek hou van maklike dinge. Kom ons wees net eerlik met mekaar. Ek het wiskunde geletterdheid gehad, so ek hou van dinge eenvoudig. Ek wil dit nie onnodig ingewikkeld of moeilik vir myself maak nie. So ek het 'n goeie voorbeeld om hierdie te demonstreer. As jy vanaand hierso sit en jy glo Suzuki, dis die beste kar op die mark. Kyk, kan nie verkeerd gaan met 'n Suzuki nie. Daai is waarde vir geld, beste kar, betroubaar, alles, petrolverbruik fantasties, mooi alles. Jy glo Suzuki is die beste kar. Maar jy gaan staan en koop vir jou 'n Renault Kwid. Dan moet jy jouself die vraag vra, glo ek regtig Suzuki is die beste kar? Want ek sê dit is die beste kar, maar ek het nou vir my 'n Renault Kwid gaan koop. So dan moet jy jouself die vraag vra, lewe daai oortuiging wat jy het werklik in jou hart dat Suzuki die beste kar is? En so werk dit presies wanneer kom by geloof. Wanneer ons nie geskei word in 'n plek van dade en aksie nie, moet ons onsself die vraag vra, waar is ons geloof regtig? Wat glo ons regtig? En Jesus het hierdie ook beklemtoon. Hy het ook oor hierdie gepraat. Hy het ook gepraat oor aksie en toepassing. Nie net die regte goed weet, die regte goed ken, vir die regte goed luister nie, maar dit uitleef en dit ook doen. Jesus praat in Matteus 7 vanaf vers 24. Hy sê die volgende: elkeen wat na my woorde luister en daarvolgens handel, is as 'n verstandige persoon wie sy huis op die rots gebou is. Al val daar 'n stort by en al kom die vloedwater af en al woed daar stormwinde teen die huis, sal dit nie in mekaar stort nie, want sy fondament is stewig, op die rots vas. Maar elkeen wat na my woorde luister en dit nie doen nie, sal soos 'n dwaas wees wie sy huis op die sand gebou is. Wanneer daar 'n stort by val en die vloedwater afkom en die stormwinde waai, sal daar die huis heeltemal in mekaar stoot. So die gevolgtrekking is, geloof is belangrik, om die regte goed te glo. Dit is ongelooflik belangrik. Om jou geloof te plaas in Jesus Christus, dit is ongelooflik belangrik. Maar geloof is net die fondament. Dit is net die beginpunt. Dit is net die fondasie. Vir ons om die res van die struktuur te kan bou, om die res van die huis te kan bou, stewig gevestig in Jesus Christus, gaan dit aksie van my en jou afvat. Dit gaan toepassing van my en jou afvat. Ons gaan oorbeweeg in 'n plek van dade in, waar ons dit wat ons glo uitlewe. Anders gaan ons altyd net sit met die fondasie, met die fundament. En die gevaar daarvan, of die hartseer gedeelte van dit is, wanneer jy net met die fondasie sit, dan gaan jy nooit sien en jy gaan nooit beleef wat die Here werklik in jou lewe wou doen, wat hy wou oprig in jou lewe, wat hy deur jou lewe wou doen. Solank soos wat jy net bly in 'n plek van geloof en jy skuif nie oor na volgeling toe nie, gaan jy nooit beleef dit wat die Here regtig in jou lewe wil doen. Jy gaan altyd sit net met daai beginpunt, net met daai fondasie. En die res van die struktuur, die res van die huis gaan nie gebou word nie. Dit gaan nie by mekaar kom nie. So die logiese vraag dan vir ons om te vra vanaand is, hoe kan ons skuif van gelowige na volgeling toe? Hoe kan ons hierdie geloof wat ons het, hierdie oortuiging wat ons het, dit wat ons hou in ons harte, hoe kan ons dit in aksie sit? Hoe kan ons dit begin uitlewe? Hoe kan ons geloof in aksie sit? Nou kyk, vanaand wil ek nie enigsins insiggewend wees nie. Julle het gehoor, dis my eerste keer hier so op die verhoog. So ek sien van plan om enigiets ongeloofliks hier te bring wat jy nog nooit gehoor het en jy gaan amper nou van jou stoel afval nie. Nee, ek los dit nou maar vir die ander manne. Die manne soos Tommie, hulle sal dit vir julle bring. Ek gaan vanaand net verby 'n paar goed hardloop wat eenvoudig is. Eenvoudig, maar tog so maklik vergeet ons dit. Eenvoudig, maar so moeilik om soms in ons lewe te implementeer. So die eerste ding wat belangrik is, wanneer ons wil skuif van gelowige na volgeling toe, iemand wat sy geloof uitlewe, nie net sy geloof hier binne sy hart hou nie,
maar in aksie sit, in dade sit. Die eerste ding wat belangrik is, ons moet gehoorsaam wees. Ons moet, en ek weet, julle het hierdie nou seker al ergens gehoor in kerk, jy moet gehoorsaam wees, dis belangrik. Maar die ding rondom gehoorsaamheid wat ons moet verstaan is dat ons gaan gekonfronteer word met 'n klomp goed in ons lewe. Ons kon dit sien toe Jesus op aarde was en hy rondgeloop het en mense gepraat het. Hy het mense konfronteer met 'n paar dinge. Hy het mense aangevat. Hy het vir hulle gesê, luister hier, jy het gehoor, die wet was, die reëls was, jy mag nie moord pleeg nie. Maar ek sê vir jou, as jy langer kwaad bly vir jou broer is wat jy moet, het jy al klaar moord gepleeg in jou hart. Jy het gehoor, dit staan geskrewe, dat jy mag nie egsbreuk pleeg nie. Maar ek sê vir jou, die persoon wat selfs wel lustig na 'n vrou kyk, het al reeds egsbreuk in sy hart gepleeg. Sien, Jesus konfronteer mense met 'n paar dinge, met 'n nuwe manier van lewe amper. En ek en jy word ook gekonfronteer met 'n paar dinge binne die skrif, binne die woorde van Jesus. Nou van al goed lyk moeilik om te gehoorsaam. Dit lyk moeilik om volgens te lewe. Dit lyk moeilik vir ons om toe te pas. Want dit kom miskien met opoffering. Dit kom miskien teen 'n persoonlike koste. Dit kom miskien met ongerieflikheid of ongemaklikheid. En jy lyk nie heeltemal lus vir dit nie. Jy weet nie of dit in jou ideale prentjie inpas van wat jy beplan het nie. En dit lyk net nie lekker nie en dit lyk net moeilik. Wat ons moet verstaan, as ons sekere dinge gehoorsaam in ons lewe en ander dinge nie gehoorsaam nie, want dit is net nie gerieflik vir ons nie. Dit is net nie lekker om dit toe te pas nie. Dan bly ons ongehoorsaam. Gedeeltelike gehoorsaamheid bly ongehoorsaamheid. Dit omdat jy 'n paar goed gehoorsaam, maar ander goed nie gehoorsaam nie, want dit is te moeilik, dit is te ongerieflik en dit kom met 'n opoffering. Dit maak jou nie 'n gehoorsame volgeling van Jesus nie. Jy bly ongehoorsaam. En hierdie is 'n moeilike konsep, want daar is dinge in ons lewe wat moeilik is om te laat gaan, moeilike dinge om te stop, dinge wat ongemaklik is en ongerieflik is. Maar ons uitdaging as mense wat wil volgelinge word van Jesus. Ons moet in elke seisoen van ons lewe, in elke spasie wat ons onsself bevind, moet ons probeer uitsoek, wat is die wil van die Here? Wat wil die Here van my af hê? Hoe kan ek gehoorsaam wees aan die Here? Al kom dit teen 'n koste, al kom dit teen 'n prys, al is dit moeilik, al is dit ongemaklik, al is dit ongerieflik. Ware volgelinge van Jesus, mense wat nie net gelowiges is nie, maar volgelinge, is gehoorsaam aan God in elke dimensie van hulle lewe. In Jakobus 1 van vers 22 sê dit die volgende, dit sê, julle moet nie net mense wees wat doen wat die woord sê, dit moet, julle moet mense word wat doen wat die woord sê, moet nie net aanhoor nie, dan bedrieg julle julle self. Julle sal saamstem. As jy altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is dit so goed as jy kyk jou gesig in die spieël sonder om iets aan jou voorkoms te doen. Jy bekyk jouself, gee pad en vergeet wat jy gesien het. So ons moet nie net mense wees wat weet wat is reg, ons ken die regte goed, ons glo die regte goed nie, ons doen die regte goed, ons is gehoorsaam aan dit wat die Here ons mee vertrou, al is dit soms moeilik, al is dit ongerieflik, al kom dit teen 'n persoonlike koste, jy moet sekere goed opoffer, jy moet sekere goed deel maak van jou lewe, jy moet sekere goed afsny en laat gaan. Ons moet altyd veg om gehoorsaam te bly aan God in elke dimensie van ons lewe. Nou lyk my dit is 'n algemene neiging hier by die aanddiens dat die predikant 'n mooi quote vir julle moet voorberei. So ek het nou ook na my deel gedoen en enig gaan soek wat vir my uitstaan. En dit is ene van Charles Stanley. Hy sê die volgende, obey God and leave all the consequences to him. Nou, wat ons kan doen is om te fokus om die Here te vertrou en gehoorsaam te wees aan die Here met alles. Wat ook al die nagevolge is, wat ook al die repercussies is, ons kan glo dat die Here saam met ons sal gaan en hy sal saam met ons deur dit werk. En alles sal alright wees aan die ander kant. Al wat ons kan doen is om te veg om gehoorsaam te bly aan die Here in elke dimensie van ons lewe. Die volgende ding wat ek en jy moet doen, wanneer ons wil skuif van net 'n gelowige na 'n volgeling toe, iemand wat sy geloof uitlewe in die wêreld, ons moet leef met liefde. Soos almal weet, heel waarskynlik, liefde is die kenmerk van ons geloof. Dit is die hoeksteen, dit is waarop ons geloof eintlik maar gebou is. Daar is hierdie bekende versgedeelte, jy het almal seker 1000 keer gehoor, dis nogal 'n lekker versie om miskien op die agterkant van jou kaart te plak of iets in daai lyn, maar dit is die versie van Johannes 3 vers 16, wat sê God het die wêreld so lief gehad, hy het sy enigste seun nie gespaar nie, maar vir ons gegee, sodat ons nie hoef te vergaan nie, maar ons die ewige lewe kan verkry. Sien wat Jesus gedoen het, en hy het af aarde toe gekom vir 'n klomp redes, en 'n klomp dinge kom doen, en 'n klomp dinge kom regkry, maar hy het ook vir ons kom demonstreer die liefde van die Vader, hoe die liefde van die Vader werk.
En Jesus het ook vir ons hierdie baie belangrike opdrag gegee. Hy het vir ons gesê, ons vind dit binne Matteus 22 vanaf vers 37. Hy het vir ons hierdie belangrike opdrag gesê, van al die reëls, van al die opdragte, hierdie is die belangrikste. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die belangrikste opdrag. Die tweede, ewe belangrik, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So Jesus het gekom en hy het die opdrag van liefde vir ons gegee. Hy het vir ons kom wys wat die voorbeeld van liefde is. Wat is ware liefde? Hoe lyk ware liefde? Hy het die liefde van die Vader vir ons kom wys, kom demonstreer. En as ons wil volgelinge wees, as ons ons geloof wil uitlewe, moet ons in daai voorbeeld leef. Ons moet daai voorbeeld najaag om ook met liefde te leef in ons harte. Sien, wanneer ek en jy werklik disippels is van Jesus, dan het ons mense lief. Dan het ons mense lief, ons sit mense bo onsself, ons stap die extra myl vir mense. Ons is lief vir die Here. Ons is lief daarvoor om die Here te gehoorsaam en die Here se wil te bly. Liefde in jou lewe, liefde in jou hart, is wat jou skei van net 'n gelowige na 'n volgeling toe. Hoe jy vir die wêreld kan wys, jy is 'n werklike disipel van Jesus, is om met liefde in jou hart te lewe. Liefde vir God en liefde vir mense. Opoffering maak vir mense, die extra myl vir mense stap. En werk met 'n doel, werk met 'n missie wat nie net eindig by jouself nie, maar eindig by iets groter as net jy. Die laaste ding wat ek en jy moet doen, wanneer ons ons geloof in aksie wil sit, wanneer ons geloof wil uitlewe en wil wys vir die wêreld is, deel jou storie. Deel jou storie. Kyk, in die wêreld wat ons onsself bevind, is dit amper half aanvaarbaar dat niemand praat oor geloof nie. Geloof is amper half 'n onderwerp wat so 'n bietjie vermy word. Dit is taboe. Jy gesels nie regtig daaroor nie, want jy kan iemand beledig of jy kan iemand sleg sê of wat ook al die geval mag wees. En soms kan ons ook in hierdie lokval beland waar ons skaam kry of bang is om oor ons geloof te gesels of miskien bang is om te praat oor ons geloofsreis, ons verhouding met die Here, ons reis saam met die Here en wat die Here besig is om te doen in ons lewe. Maar dit is net so eenvoudig. Dat as ons regtig wil disippels wees van die Here, moet ons nie skaam kry vir dit wat die Here al gedoen het vir jou en jou lewe. Dit wat die Here tans besig is om te doen en wie die Here vir jou is nie, moenie skaam wees daaroor nie, maar deel jou storie met ander mense. Kyk, ons almal het die vermoë om by mekaar te kan leer. Ons almal beleef sekere spesifieke goed in die lewe en ons het sekere ervaring. En ons kan daai deel met mense. Jy kan jou storie deel, dit wat jy al deur is, dit wat jy al beleef het. Kan ons met mekaar deel om mekaar op te bou. En eintlik half meer belangrik. Jy kan dit deel met ander mense om vir hulle ietsie te gee of vir hulle ietsie te laat beleef van wie die Here is. Ons moet nooit vergeet van die belangrike opdrag wat Jesus vir ons gegee het net voor hy opgevaar het hemel toe nie. Ons lees dit in Matteus 28 vanaf vers 19. Gaan dan en maak al die nasies my disippels en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te gehoorsaam wat ek aan julle opgedra het en weet verseker ek is vir altyd by julle tot aan die einde van die wêrelds geskiedenis. Dit is die opdrag wat Jesus vir ons gee. Sy laaste opdrag voordat hy opvaar hemel toe. Gaan maak dan disippels van al die nasies. Daar is ons steeds ons plig en maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Maak nie saak waar jy werk, wat jou beroep is nie. Ons almal het die geleentheid om ons storie, ons reis met die Here te deel met ander mense en miskien 'n verskil te maak. En die maklikste manier, die eenvoudigste manier, hoe jy vir die wêreld kan wys, maar ek is uitverkoop, ek is 'n volgeling, ek glo nie net en doen my eie ding nie, maar ek leef vir die Here. Is om te praat, om jou storie te deel. En dit beteken nie jy hoef met jou Bybel onder jou arm te loop nie, maar jy kan met mense gesels en jou storie deel oor wat die Here al in jou lewe gedoen het en wat hy tans besig is om in jou lewe te doen. So dat ons beweeg na einde toe vanaand, wil ek julle eintlik net los met 'n vraag. Lewe jy volgens die Nou Testament of lewe jy volgens die Nooit Testament? Gaan jy 'n besluit neem om van vandag af nie net jou geloof hier in jou hart te hou en eintlik net jou eie ding te doen, glo al die regte dinge, glo X, Y en Z en op grond van dit is ek reg, maar ek kan eintlik my eie lewe leef. Gaan jy aanhou dit doen of gaan jy die keuse maak om te sê ek gaan daai geloof uitlewe? Ek gaan skuif van gelowige na volgeling toe en ek gaan van nou af vorentoe my geloof in dade sit, my geloof in aksie sit. Gaan jy daai besluit neem of gaan jy nog bietjie bly by die Nooit Testament? Die Nooit Testament wat sê jy sal nooit die waarheid van God beleef, die volheid van God beleef in jou lewe as jy nie die keuse maak om te skuif van gelowige
na volgeling toe nie. Sien, die tyd is nou. Die tyd is nou vir my en jou om die keuse te maak, om totaal en al uitverkoop te wees vir Jesus Christus. Nie net om die regte dinge te glo nie, maar daai geloof in aksie te sit, in dade te sit, toe te pas in ons lewe en te skuif van gelowige na volgeling toe. Nou vanaand is so eintlik spesiale aand en dit is so gepas eintlik want ons het die geleentheid om vanaand die nagmaal te kan gebruik en dit pas eintlik net so mooi in by die boodskap vanaand. So hoe die diens gaan werk en hoe ons die diens gaan afsluit. Dus ek gaan vir julle julle eie geleentheid gee, julle eie spasie gee waar julle kan julleself kom help met die nagmaal. En julle kan dit kom haal en dan kan julle kom sit en reflekteer en op julle eie tyd bid en oor 'n paar goeters dink en miskien reflekteer. Maar ek dink is belangrik en is net so mooi om die diens op hierdie wyse af te sluit. Dat ons die nagmaal kan vashou in ons hande. En dit dien as 'n herinnering aan Jesus Christus, aan wat Jesus vir ons kom doen het. Dat hy afgekom het en hy het die Nou Testament kom lewe. Hy het gekom en hy het gekies om sy Vader te gehoorsaam. Maak nie saak die persoonlike koste wat saam met dit gegaan het nie. Maak nie saak die pyn en die lyding en die seer wat saam met dit gegaan het nie. Maak nie saak hoe moeilik of ongerieflik of ongemaklik dit was vir hom nie. Hy het gekies om gehoorsaam te bly aan die wil van die Vader. Hy het gekom en hy het mense lief gehad. Hy het geleef met liefde. Mense bo homself geplaas, homself opgeoffer vir mense, die ekstra myl gestap vir mense. Hy het gekom en sy storie gedeel, die goedheid van God gedeel met mense. Hy het gekom in die Nou Testament gelewe. En dink net vir 'n oomblik wat sou gebeur het as dit in die geval was nie. As Jesus nie gekom het en nie die Nou Testament gelewe het nie. Hy het besluit nie, hierdie is te moeilik, te ongerieflik, te ongemaklik. Ek weet nie, ek dink nie ek kan hierdie doen nie, dit gaan my te veel kos. Ek dink die wêreld wat ons onsself in sou vind vandag sou 'n baie baie donker wêreld wees. Sou 'n baie baie moeilike wêreld vir my en jou wees. Maar Jesus het nie. Hy het gekom en hy het die Nou Testament gelewe. En ons kan na Jesus kyk as hy die perfekte voorbeeld van hoe ons lewe moet leef. Hoe ons 'n volgeling moet wees. Hoe ons tree vir tree agter Jesus moet aanstap. En die waarheid is as ons net gelowiges bly die kans dat ons onsself verder en verder gaan wegverwyder van Jesus is groot en dit gaan slegte seer dinge in jou lewe inbring, dinge wat jy nie noodwendig wil hê nie. Dit is net om 'n gelowige te bly, hou ons presies net waar ons is. Dit hou ons op dieselfde plek, dit beweeg ons nie nader aan die Here nie. Om 'n volgeling te wees beteken ons loop tree vir tree agter die Here aan. So ek gaan die spasie vir julle skep, ek gaan die oomblik vir julle gee, julle kan vorentoe kom, daar is 4 stasies, 2 voor, 2 achter, julle kan vir julle nagmaal kom kry, en julle kan gaan sit daar by julle stoel, en julle kan reflekteer, en ek wil julle net eintlik uitdaag, om regtig te kyk na Jesus, en wat hy vir ons gedoen het, en na Jesus as die perfekte voorbeeld, van hoe ons lewe moet leef, hoe ons elke dag die keuse moet maak, om 'n volgeling te wees, nie net 'n gelowige nie, nie net 'n persoon wat die regte dinge glo nie, maar persoon wat die regte dinge uitleef. So jy kan gerus opstaan en vir jy nagmaal kom kry.
Liewe Here, U so baie dankie vir vanaand. Dankie vir die geleentheid wat ons het om almal bymekaar te kom en die nagmaal te kan gebruik. Dankie dat dit dien as 'n herinnering van wie U is, vir wat U vir ons gedoen het. Liewe Here, dankie dat U vir ons 'n beter manier van lewe kom wys het. Dat U beter vir ons wil hê. U wil die beste vir ons hê. Mag ons dit raak sien. Mag ons raak sien dat die beste lê net vir ons voor wanneer ons kies om U te volg, tree vir tree, elke dag. Sal U vir ons wys in ons lewe waar ons moet groei, waar ons die keuse moet maak om oor te skuif in aksie. Wat ons moet ophou net glo en begin leef, begin toepas. Sal U ons lei en vir ons wys waar U wil hê ons moet U meer vertrou, U meer volg, meer in U voorbeeld leef. Dankie vir alles U. Hoe kan ons genoeg dankie sê vir wat U is en wie U is en wat U vir ons gedoen het? Dit is so ongelooflik lief vir U. Ons bid en vra dit in U heilige naam alleen. Amen en amen. Sê baie baie dankie julle. As julle graag persoonlike gebed wil hê, julle wil agterbrei, julle wil met een van die predikante praat, julle wil graag hê iemand moet vir julle bid, asseblief, julle kan gerus agterbly. Een van ons predikante sal julle kom sien en bietjie met julle gesels. So asseblief gebruik daai geleentheid as jy dit nodig het. As dit nie jy is nie, dan is jy welkom om dan nou jou res van jou aand te gaan geniet en sterkte vir jou week. Alles van die beste, goed gaan en sien julle volgende Sondag weer.